Okay, nou, wat nou? Wat nou? My lewe is in plek, ek bid gedurig, en ek doen my Bybelstudie gedurig, maar ek kom nog steeds by T-Aansluitings. Nou, hier het ons gedoen by Doodloopstraat ook, en ons gaan net 'n bietjie verder uitbrei. Praat met 'n geestelike volwasse vertroueling. Hier is belangrik. Die Here het mense in ons lewe gesit met wie ons moet praat, wat ons gaan help met ons besluitneming. Okay? Spreuke 12:26 sê, die regverdige laat sy pad vir hom wys, deur 'n vriend. Die goddelose verdwaal op die pad wat hy self gekies het. En dis nogal snaaks hoe ons baie keer trots daarop is dat ek het niemand nodig in my lewe nie. Want dis nie eintlik hoe die Here dit bepaal het nie. Dis nie wat die Here vir my en jou wil hê nie. Ek en jy moet geestelike volwasse mense in ons lewe hê wat kan inspraak gee. Adrian, hoor jy, die pad waarop jy nou is, is jy seker? Maar baie keer dan is ons so vinnig om onsself te wip as iemand net met ons praat. En dis 'n teken. As ek myself wip omdat iemand met my kom gepraat het oor iets, dan wys dit ek is geestelik onvolwasse. Ons moet dit kan vat. Want weet jy wat, jy gaan foute maak, ek gaan foute maak. En ons moet die vrymoedigheid hê om met mekaar in die oë te kyk en te sê, my vriend, my broer, is jy seker oor hierdie besluit wat jy neem? Okay, Spreuke 12:15, die weg van 'n dwaas is reg in sy eie oë, maar die wyse luister na raad. Sien julle hoe Salomo sy seuns geleer het om te sê, hey, luister na raad. Jy kan nie net jou eie pad vat nie. Nou, ons kom by moeilike besluite. En weet jy wat? Jy gaan by 'n plek kom wat jy 'n besluit moet neem. Moet ek Australië toe gaan of moet ek bly? En luister, jy kan nou seker die Bybel vat en oopmaak en jy kan by 'n vers iewers, ek weet nie in Obadja kom wat gesê het trek oos. En dis jou eerste bevestiging. Ek sou nie dit doen nie. Jy kan dit doen, ek sou nie dit doen nie. Maar dit kan jou eerste bevestiging wees. En jy kan in die straat ry en jy kan sien, hier's 'n bord wat sê 1700 km regs oos is jou volgende afdraai. Sê, "Yes, ek moet Australië toe gaan." Maar daar's meeste van ons besluite waarmee ons werklik vroeg, is nie sulke eenvoudige besluite nie. Dis moeilike besluite wat ons hele lewe gaan verander. Stem julle saam? En so ons praat nie nou van die maklike besluite nie, ons praat nou van moeilike besluite en daarvoor moet ons weet, daar's nie altyd 'n duidelike regte antwoord nie. Ek kan besluit, kom ons vat nou die Australië. Ek beplan nie om Australië toe te gaan nie. Hoor net dat julle weet, daai plek is te gevaarlik. Daar loop spinnekoppe so groot soos bobbejane rond. Ek wil nie daar gaan nie. Ja, dit was nie my notas nie. Partykeer is die regte pad net nie duidelik nie. En dis nie 'n pad tussen sonde en nie sonde nie. Dis 'n pad wat albei reg kan wees. En ek kan die Here met albei dien en ek kan by albei plekke, wie kan ek voor my gemoed sê, daar's nie valse motiewe in my hart nie. Dis nie dat ek hier 'n vleeslike onderliggende agenda het en hierdie kant het ek 'n beter agenda nie. Ek is eerlik voor die Here, ek weet nie wat ek moet doen nie en hier's 'n moeilike besluit om te neem. En hier is dit belangrik om seker te maak, ek kom in die woord, ek laat die Gees my lei in gebed, maar ek het 'n geestelike vriend. En ek praat nie van 'n braaivleisvriend nie. Ongelukkig het ons goeie vriende. Maar baie van ons vriende is braaivleisvriende. Nou wat bedoel ek met 'n braaivleisvriend? 'n Braaivleisvriend is 'n vriend wat baie goeie raad kan gee by die braaivleisvuur. Maar dis nie noodwendig die Here se raad nie. Ons is ongelukkig so dat soort soek soort, né? So jy het waarskynlik vriende, hulle kinders is dieselfde ouderdom as jou kinders. Jy weet, jy's dalk saam by 'n werk, jy's elke middag by die rugby saam met die kinders en dit word jou groep waarmee jy beweeg, né? Dis jou vriende. Maar die feit dat jy goed oor die weg kom en goed klik met hulle, beteken nie noodwendig hulle is goeie kinders van die Here nie. Stem julle saam? Ek het mense wat ek ken en ek kom goed oor die weg met hulle en ek sal lekker braai met hulle en hulle is interessant vir my en ons is op dieselfde fase van die lewe, maar hulle dien nie die Here nie. En daai raad gaan nie goeie raad wees nie. Dit mag dalk in die wêreldse oogpunt goed klink en dalk akkuraat wees, maar wanneer dit voor Here kom, is dit eintlik skeef en gebroken. En daarom moet ek seker maak, ek het geestelike raadgewers, mense wat die Here dien. Jy moet vriende hê wat meer tyd met die Here spandeer as saam met jou. Jy moet vriende hê wat meer tyd in die woord spandeer en in tyd in gebed spandeer as wat hulle saam met jou spandeer. Dis die tipe ouens wat vir jou gaan goeie, en dit beteken nie hulle gaan vir jou sê wat om te doen nie, glad nie. Dis het hulle gaan die vra wat jy dalk nie vra nie. En hulle gaan jou help om jou gedagtes te vorm. En ek het baie sulke vriende.
Ek het gister 'n sweterhiel van hulle gebel en ek het my probleme met hulle gedeel en ek het goeie advies teruggekry. Nou beteken dit ons volg al die advies? Nee. Jy moet nog steeds voor die Here gaan en daai ding voor die Here gaan lê en dit gaan uitklaar. Maar hulle gaan jou help om daai vrae te vra wat jy nie self sou vra nie. So saai daarin. Hierdie is vriende waarin jy saai. Dis nie 'n vriend wat jy net bel wanneer jy hom nodig het nie. Hierdie is 'n vriend of vriende met wie jy 'n tyd lank 'n pad stap. Oké, okay. John Maxwell het 'n ding gesê, het gesê, one is too small a number to achieve greatness. En hierdie greatness, ons dink in die koninkryk van die Here, ons dink in konteks van die werk van die Here. Luister, ek en jy kan nie hierdie pad alleen doen nie. Die Here se koninkryk is nie so saamgestel nie, die kerk is nie so saamgestel nie. Die Here bepaal ek en jy moet mense om ons hê. En dis hoekom ons moet seker maak ons het die regte ouens. Ons moet 'n gemeenskap hê van mense om ons wat net so lief is en liewer is vir die Here as wat ek is. Kan julle amen sê daar?